Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons. Nou ons het Paasfees klaargemaak en ons het laas maand het ons gepraat oor Psalm en ek wil weer dit optel daar van Februarie maand af. So kom ons gaan verder in die boek Psalm waar ons laas opgehou het. Ons is hier in Psalm 94 en ek wil vir jou lees hier vanaf vers 12 af. Hy sê: Geseend is hulle vir wie U vermaan, Here, vir wie U uit U gebooie onderrig. U gee om verligting in moeilike tye, maar vir die goddelose wag 'n graf. Hierdie Psalm sê duidelik geseend is ons wanneer God ons onderrig, wanneer hy ons tig, wanneer hy dissipline in jou en my lewe inbou. Ek dink ons as Christene onderskat dit baie keer die belangrikheid daarvan dat God ons vermaan. Onthou jy Hebreërs 12? Hy sê God vermaan diegene wat hy liefhet. Hy tig hulle want hy's lief vir jou. En dan sit hy hierdie gedeelte by. Hy sê, maar hy gee ook verligting in moeilike tye. Dis iets van sy vermaning sal nooit te erg wees nie. Sy tigtiging sal nooit te lank aanhou nie. Hy sal jou tig en vermaan met liefde, maar hy weet presies wat jy kan vat. Hy weet presies wanneer gaan jy moeg raak en opgee en nie kan verder gaan nie. Hy sal ons reg hanteer. En dis 'n belofte waarmee ek en jy kan sit. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons tig, dissiplineer, dat U ons vermaan. Help ons om die vermaning te kan vat, Here, en dat dit die regte effek in ons lewens sal hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.